Welkom by hierdie spesiale dag, by Vrouedag. My gebed is dat as jy vrou is, jy hierdie dag op 'n besondere manier sal vier, sal geniet en sal beleef dat God jou met sy sagte, raaksien liefde aanraak. Vir elke man sê ons as vroue ook vandag dankie. Dankie vir julle krag en julle ondersteuning en julle liefde. Dankie dat julle ons ook raaksien vir wie ons is. God se oë kyk met bewondering na vroue. Na die besondere skepping wat hy so delikaat gemaak het, omdat hy geweet het dat die mens, die wêreld, nie sonder hulle kan floreer nie. Dwars deur die Ou Testament lees ons hoe hy hierdie vroue uitgesonder het. Kom ons dink maar aan Miriam, Rut, Debora, Esther. Vroue wat 'n verskil gemaak het. En dan lees ons, wanneer Jesus kom, hoe hy op 'n ander manier vroue uitsonder. Hy kyk met besondere sagte en respekvolle oë na vroue. Dink maar hoe mooi behandel en sorg hy vir sy eie ma. Tot aan die kruis maak hy seker sy is versorg. Hy voel vroue se behoeftes aan. Daarom draag hy om na die bloedvloeiende vrou en genees haar op 'n besondere manier. Jesus sien swaar kry vroue raak. Hy sien die omgee hart van die arm weduwee wat haar laaste sente ingooi, raak. Jesus verstaan dat vroue unieke mense is, wat elkeen uit eie reg spesiaal is. Dink maar net hoe hy die besige en effektiewe Martha en die luisterende Maria aan sy voete benader. Jesus vergewe vroue omdat hy hulle harte ken. Jy onthou mos hoe hy die vrou wat oorspel gepleeg het, van 'n gestenigde dood gered het en hoe hy opgekom het vir die vrou wat sy voete met die nardusolie gesalf het. En dan een van die mooiste gebare van Jesus is wanneer hy aan die stikkende en huilende Maria by die graf verskyn. Hy roep op haar naam, praat saggies met haar en troos haar omdat hy die harte van weerlose vroue ken. Jy is vrou. Daarom kan jy weet dat jy 'n besondere plek in God se hart het. Dat hy met goddelike bewondering en respek na jou kyk en jou met sy liefdevolle hart omvou. Vandag en elke dag. Kom ons bid saam. Here, ek is vrou. Ek is te gelyke tyd supersterk en tog so dikwels sag en broos. Ek is vrou. Dit beteken ek is te gelyke tyd dogter, ma, lewensmaat, vriendin, kollega, broodwinner, huishoudster. Ek is vrou. Daarom is ek ook 'n skouer waarop ander kan huil. En het ek hande wat kan heel maak, voete wat ekstra myle kan loop, 'n kop wat planne kan maak. Maar meer as alles, Here, is ek 'n hart. 'N hart wat baie kan gee. Maar ook graag wil ontvang, wat maklik omarm, maar self ook erbarming nodig het. 'N hart wat met oorgawe kan lag, maar baie maklik kan huil. 'N hart wat lief het, maar wat liefde bitter nodig het. Ek is vrou. Dankie dat ek weet dat U juist daarom so baie van my hou. Sal jy asseblief vandag, elke dag, vir my, vir elke vrou, styf in u hart toevou. Amen.